Goeiemôre graad 1s en welkom aan die week se Afrikaanse les. Die week gaan ons 'n storieetjie saam lees en juffrou gaan vir julle 'n paar vrae oor die storie vra. So luister baie mooi. Luister mooi. Gawie grom en gryp die geel gom. Die gom is gif. Hy grawe gou-gou genoeg groot gate in die grond en gooi die gif daarin. Watter klank hoor ons in die storie? Dis reg, die g klank. In Engels maak die g 'n g klank, maar in Afrikaans maak dit 'n g klank. Kom ons kyk nou na 'n paar woorde wat ons in die storie gekry het. Grom. In Engels sê ons growl of grumpy. Gryp. In Engels sê ons grab. Geel. In Engels sê ons yellow. Gom. In Engels sê ons glue. Gif. In Engels sê ons poison. Groot. In Engels sê ons big. Kom ons breek nou hierdie woorde op. Grom. G-r-o-m, grom. Gryp. G-r-y-p, gryp. Geel. G-e-l, geel. Gom. G-o-m, gom. Gif. G-e-f, gif. Groot. G-r-o-t, groot. Pragtig, julle.